Liefde in die donker bied met trots aan ons alleenloper nommer 4, wat die skuilnaam Brakkenjan gekies het. Hallo RSG, my skuilnaam is Brakkenjan. Ek is tussen die ouderdom van 43 en 49 jaar jonk. Ek is nog enkel lopend, want ek het nog nie my pasmaat gevind nie. As jy 'n avontuurlustige, eerlike bok vir sport, fyn humors en mens is, skryf vir my in. Ek is Brakkenjan. Alle inskrywingsbesonderhede is beskikbaar op RSG se webtuiste en RSG se sosiale media.